Alle matrikulante, ons gaan vandag aan met hoofstuk 1.4 op bladsy 55 in die handboek en ons kyk nou na toepassingssagte ware. Nou, jy kan vir jouself 'n definisietjie neerskryf bo op bladsy 55 sommer in die kantlyn met potlood dat dit programme is vir persoonlike gebruik of take. Nou, wat dit beteken is, dit is die programme wat 'n mens wil gebruik, met ander woorde. Dit is jou Word, Excel, jou Chrome, die programme wat jy gebruik om jou video's mee te speel, jou musiek mee te speel, jou games, dit is al die programme vir jou persoonlike gebruik of take. Die teenoorgestelde daarvan is stelselsagteware. En die definisie vir dit, as jy dit ook wil neerskryf, ons gaan dit meer in detail behandel op in hoofstuk 1.5, is stelselsagteware. So die teenoorgestelde van toepassingssagteware is stelselsagteware en dit is sagteware wat hulpbronne op die rekenaar beheer. Dit is jou Windows, jou antivirus en daai tipe klas van sagteware. Goed, so toepassingssagteware, onder dit val goed soos kantoorsagteware, okay? So in die handboek praat hulle oor kantoorpakkette, dit is uit die curriculum uitgefaseer, dat jy nie meer hoef te weet wat die verskil tussen alleenstaande en kantoorpakkette nie. Al wat jy hoef te weet is, ons werk ons nou maar met hierdie verskillende sagteware, 'n woordverwerker, waarmee jy teks kan redigeer, nie? Hoofsaaklik, en jy kan prentjies insit in sulke tipe goeders, dokumente. 'N Sigblad is hoofsaaklik vir finansiële beplanning, begroting, sulke tipe analises, numeriese berekeninge. Aanbieding wat PowerPoint is skyfiereekse om 'n boodskap oor te dra aan 'n gehoor, soos die een wat ek nou gebruik. En 'n database soos Access wat ons gebruik, is om 'n groot aantal rekords of groot database te kan versamel, rekords te kan versamel, te stoor, deursoekfilter en dan verslae te kan opstel daaroor. Nou, een van die vrae wat hulle nogal daar graag vra in eksamens is om 'n sigblad met 'n database te kan vergelyk. So jy kan gerus vir jouself 'n paar notatjies daarvan maak ergens om dit net in jou agterkop te hou. Ek het ook so effens 'n vergelyking vir julle gemaak in die daar breinkaarte wat julle gekry het in die begin van die jaar, maar maak dalk vir jouself net ergens 'n nota om hierdie ook 'n bietjie te leer. So dis eintlik redelik vanselfsprekend en dis gewoonlik die vraag wat die moeilikste is om te antwoord, vra wat vanselfsprekend is. Goed, so wat maak Access beter of wat waarvoor is Access 'n database ontwerp tipies? Dit is makliker om navraag te doen. So jy gaan sien baie van hierdie goeie sê makliker, want dit is nie onmoontlik om 'n navraag in Excel te doen nie. Jy kan dit ook doen, dit is net nie so presies ontwerp daarvoor nie, okay? Jy kan ook baie goed verslae skep in Access, so dit lyk ook baie meer professioneel, nê? Baie makliker om data met vorms in te lees, so die input method is makliker en meer gebruikersvriendelik. Daar is meer datageldigheidsfunksies of tegnieke. So byvoorbeeld, iets soos data validation is ook beskikbaar in Excel. Hy het net nie noodwendig die volle funksionaliteit wat mense dit alles kry in Access nie. En Excel het nie 'n input maskie waar Access dit het. So Access het meer datageldigheidsfunksies. Dis nie dat Excel dit glad nie het nie, hy het net nie so baie nie. Goed. Access is oor die algemeen net ontwerp om met groter hoeveelhede data te werk. Dis geskep spesifiek om met rekords te werk, nie met sulke chunks van data soos wat mense met Excel kan werk nie. En dis nou iets wat ons nie regtig in ons kurrikulum doen nie, maar jy kan actually verhoudings tussen tabelle bou. En jy het dit wel al so klein bietjie gesien wanneer jy 'n lookup gemaak het wat na 'n ander tabel toe doen. Dan het jy actually 'n verhouding geskep tussen daai twee tabelle. Goed, dan is daar 'n baie wye reeks statistiek of statistiese funksies beskikbaar vir verwerking in Excel nou. Nee, so in Excel is daar baie meer numeriese funksies en statistiese funksies beskikbaar. Die waardes en die formules wat jy gebruik, update outomaties, nê? So as jy 'n funksie of 'n formule verander of daar verander een waarde, dan kan die funksies outomaties aanpas.
Dis makkelijk om te werk met groot hoeveelhede nommers. Jy kan grafieke skep om leerders of enige ander type data met mekaar te vergelyk. En daar is voorwaardelike formatering om spesifieke goed uit te lig. Nou, mens kry dit ook in die databasis, maar in Excel het hy bietjie meer funksionaliteit. Goed, kom ons kyk dan volgende na produktiwiteitsprogramme vir die mobiele gebruikers. So, dit is deesdae so lekker en so maklik om soveel produktiwiteitsprogramme sommer op jou foon te gebruik. So, dit is oor die algemeen meer die lightweight version wat op mense foon kom, op die app version, as wat mense op die rekenaar kan kry, maar jy kan baie lekker goeders daarmee doen. So, jy kan lekker vergaderings skeduleer maklik met jou kalender goed, die skedulerings videokonferensies wat jy kan doen met so Zoom en Google Meet en sulke tipe goed, notas maak, soos met hierdie quick memo wat ek hier vir jou gewys het. Projekbestuur is baie goed met 'n app soos Trello en enige to-do lists. Trello is 'n fantastiese app vir dit. Michael gebruik het by die werk ook, dis waar ek van dit geleer het. Is vreeslik goed vir trackhou van wat alles gebeur in 'n projek. Tyd en reisvolging is nou maar al jou soos jou Google Maps en jou tydsbeplanning en sulke tipe goed. En ek het net hierso ook 22/7 ingesit in jou geldbestuur goedjies. Dis allerhande budgeting apps wat ook baie lekker werk. Goed, en Google Translate is ook hier want ons gaan nou oor dit praat. So hierso net vir jou nog 'n screenshot van Google Translate. Dit is alles verwysingssagte ware. Nou in die verlede het jy actually verwysingssagte ware as ons nou omblaai, ons is nou op bladsy 56, het jy verwysingssagte ware gekry op CD's of DVD's. Jy het dit geïnstalleer op jou rekenaar. Voor dit was dit obviously in 'n boek gewees, nie? Jy het 'n tweetalige woordeboek gekry, jy het in 'n kaartboek actually opgekyk wat is die padkaarte en wat is die pad na 'n spesifieke plek toe. Dis hoe ek actually, toe ek leer bestuur het, toe moes ek nog gekyk het op padkaarte, hoe om by 'n plek uit te kom. Maar toe word dit opgegradeer na CD's of DVD's toe, wat jy gebruik om die sagteware te installeer op 'n rekenaar. Maar toe is daar 'n volgende ontwikkeling wat toe gebeur het, dat mense al hoe meer apps gebruik, eerder as wat hulle sagteware op hulle rekenaar gebruik, want dit is net so effektief. So hier is net 'n paar voorbeelde, 'n app wat jou Google Maps is byvoorbeeld, 'n Bird's Encyclopedia, wat vreeslik nice is in terme van iemand wat lief is om voel so goed op te kyk, resepteboeke, baie nice en goed soos Google Translate, werk baie goed. Okay. Weblaaiers, jy moet al die features van 'n weblaaier ken asseblief, dis alles graad 11 werk en graad 10 werk, so jy sal kyk in jou opsommings, dis nog alles daar beskikbaar, hier is vir jou 'n paar voorbeelde van die weblaaiers. 'N weblaaier is die program. Julle raak vreeslik teen mekaar met wat die verskillende woorde beteken. So jy het 'n weblaaier, 'n webblad, wat die actual page is, jy het die web of die World Wide Web, wat die pages, wat die collection of pages is, wat wêreldwyd beskikbaar is. Goed, so die webblaaier is die program wat dit actually moontlik vir jou moontlik maak om web pages te view. Okay, webwerwe of web pages, 'n hele website is mos nou maar 'n webwerf. So dis 'n collection of web pages. Jy kan nie net hulle kyk nie, jy kan ook baie keer met hulle interact, nê? So dan's daar goedjies wat jy in die webpage kan doen. Jy kan menus opmaak, jy kan games speel op die website, sulke tipe goed. 'N webpage, a web browser het ook baie keer ingeboude vermoë om goed soos 'n PDF oop te maak of video's te speel of images te wys. So 'n web browser kan ook act as 'n program vir baie ander vorm van multimedia viewers. Goed. Nou, in die handboek praat hulle het hulle ook actually dit gepraat van oor add-ons. Okay. So ons leer nie meer oor plugins nie, ons leer nou net van add-ons. Add-ons en uitbreidings of byvoegsels, noem hulle dit ook, byvoegsels, uitbreidings, add-ons, is maar alles hierdie nice programmetjies wat mens kan by-install by jou webbrowser om dit extra funksionaliteit te gee. So, om video's te kan download, om taalhulp te kry soos Grammarly, dis fantasties, ad-blockers, so net om gaan vir jou te kan wys, ek gaan my browser hier opmaak vir jou, so, hier soos my browser,
daar is my LastPass wat my web wat my password manager is. Hierso is Grammarly wat my taal manager is. Hierso is Emoji keyboard en hier is my ad blocker. Okay. So mens kry allerlei lekker add-ons wat mens kan installeer op webbrowsers. Neem maar net kennis, hoe meer add-ons jy install, hoe stadiger kan dit die performance maak van jou webbrowser. Goed, e-postprogramme, bladsy 56. Enige e-postprogramme is in elk geval, het is nie regtig nodig om 'n e-postprogram te installeer as jy jou webbrowser gebruik nie en jy gebruik 'n version van webmail nie. So, jy access jou e-mail via 'n webbrowser meestal of via 'n app. Okay. Maar, een mens kry toegewyde e-postprogramme. Okay. So, alle e-postprogramme, of het nou op die World Wide Web, met die webbrowser geaccess word, of het die app is of enig iets, gaan jou toelaat om jou e-mails te lees, te antwoord, om jou eie e-mails te skep en sulke tipe goed. Maar, dan kry jy toegewyde e-mailprogramme, soos Microsoft Outlook. Microsoft Outlook is 'n voorbeeld daarvan, jy kry Thunderbird, wat ook 'n voorbeeld daarvan is. Dit is e-postprogramme wat baie meer funksionaliteit bied, soos om 'n contactlys te hou, 'n to-do-lys te hou, 'n kalender, message rules wat vir jou actually sê, as 'n boodskap kom van hierdie persoon af, skuif die e-mail outomaties na hierdie plek toe, dit kan spam blok, dit kan jou vergadering skeduleer, dit allerhande extra funksionaliteit, maar dit is meer net vir gespecialiseerde e-postprogramme. Goed. Nou kom ons by PDF's. Nou, bladsy 56 praat dan daarso van die bestuur van dokumente en die gebruik van PDF. Nou, ons gebruik dit pretty much vir die rede, onthou jy ons het in die begin van die hoofstuk begin praat oor die gespecialiseerde programme. Mens kry soos WordPad, dan kry jy soos Microsoft Word, dan kry jy soos Publisher, dan kry jy ander gespecialiseerde programme soos, ek het julle vertel van, Final Draft is die program, wat die mens kan gebruik vir script editing en sulke tipe goed. So, jy kry al hierdie versions van software, nie versions nie, jy kry al hierdie vlakke van software wat meer gespecialiseerd en meer professioneel word. Okay. Nou, een mens kan nie verwag dat die hele populatie met wie jy hierdie dokumente noodwendig gaan deel, allemaal hierdie gespecialiseerde weergawe van die sagteware het nie. So, vir daardie rede, as ek 'n dokument met ander mense wil deel, en daar is 'n groot kans, dat hulle nie die sagteware gaan hê nie, plus ek wil dit net vir hulle deel, pretty much in place of a printout. Ek wil net hê, hulle moet daarna kan kyk, ek wil nie hê hulle moet daarna kan edit nie. Dan gaan ek dit vir hulle stuur as 'n PDF, 'n portable document format. So, jy kan dit skep met enige toepassing wat jy gebruik. Letterlik, enige app kan 'n PDF maak. So, jy kan die save as opsie gebruik uit die spesifieke app uit, of jy kan PDF software gebruik. So, jy kan byvoorbeeld software install soos DoPDF, wat dan act as 'n PDF printer. So, as jy een of ander app het wat wel nie kan een save as PDF option hê nie, wat ek het persoonlik nog nooit so 'n program gesien nie, dan kan jy actually net dit print en kies om dit te print as 'n PDF en dan het jy in elk geval 'n PDF version daarvan. Goed. Jy sal sien, as ek 'n PDF create uit PowerPoint of uit Word of enig iets uit, staan daar vir jou, wat doen dit? Dit preserve die layout, die format en die fonts en die images. Die content kan nie maklik verander word nie. En daar is free viewers available op die web. So, jy kan, niemand kan sê, oe, ek kan dit nie oopmaak nie. Want dit is altyd gratis sagteware wat beskikbaar is. Goed. Jy kan dit na enig iemand stuur en die dokument lyk soos wat dit lyk toe jy dit geskep het. Nou, die ding wat hulle hierso sê, die content can't be easily changed. Jy sal sien onder in die handboek staan daar vir jou dat as jy die amptelike Adobe PDF software het, ek dink dit is, dis nie net Adobe Reader nie, dis 'n ander version van dit, dit is Adobe, ek weet nie of Adobe Creator of wat ook is nie, dis die Adobe PDF program, maar die een waarvoor mens actually betaal.
As jy daai weergawe van die sagte ware het, dan het jy die opsie om PDFs te skep waar jy kan keer dat mense dit kan copy, jy kan keer dat mense dit kan print, jy kan keer dat mense kan dit byvoorbeeld dis searchable, so dit is mense kan actually daaraan soos control find om te search, maar mense kan dit select, maar jy kan dit nie copy nie. Jy sal sien right click copy werk nie eers nie. Daar's hy het soveel protection op. Jy gaan dit nie kan convert na 'n Word document nie. Jy gaan dit nie kan met ander woorde edit nie. So dit kan jy net doen as jy die official software gebruik van Adobe af. Of ek neem aan daar seker ander versions van dit ook, maar jy gaan nie dit net kan doen met 'n straightforward application soos Word of so iets nie.